Ons lees die oordeenking vir 15 Desember uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizette Murray. Die opskrif by vanoggend se oordeenking is afsondering. Ons teksvers kom uit Markus 1 vers 35 en daar staan: Vroeg in die môre, nog diep in die nag, het hy opgestaan en uitgegaan en na 'n eensame plek vertrek en daar gebid. Ons lees dikwels dat Jesus hom afgesonder het om te gaan bid. Hy, die Seun van God, het dit nodig geag om met sy Vader te praat, al was hy self God. Hy wou tyd saam met sy Vader deurbring. Hy wou deur hom versterk en vertroos en bemoedig word en verseker word van sy roeping. Indien Jesus die behoefte gehad het om tot God te bid, hoeveel te meer moet ons nie sy aangesig in gebed opsoek nie. Billy Graham, die groot Amerikaanse prediker, het gesê dat indien hy sy lewe kon oor hê, hy meer sou bid en minder sou preek. Martin Luther weer het gesê dat wanneer hy die dag baie dinge gehad het om te doen, hy 'n uur langer bid. Jesus het baie mense bedien en genees en hy die dood opgewek. Dit moes elke greintjie geesteskrag uit hom getrek het. Daarom het hy homself dikwels in gebed afgesonder. Daarna kon hy weer uitgaan om sy opdrag uit te voer, naamlik om verlossing te bring aan almal wat in hom glo. Jesus was ook 'n mens met emosies. Toe hy hoor dat Johannes die Doper in opdrag van Herodes onthoof is, het hy homself onmiddellik teruggetrek. Ons lees in Matteus 14 vers 13: Toe Jesus dit hoor, het hy in 'n skuit daarvandaan weggegaan na 'n afgeleë plek om alleen te wees. In sy oomblik van verdriet wou hy alleen by God wees. Here, my oomblikke alleen saam met U gee my weer perspektief. Dankie daarvoor. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizette se kontak en webblad besonderhede in die inligtingsparagraaf van hierdie voorlesing. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizette se ander publikasies wat op hierdie platform beskikbaar is.